Hallo, ek is Cornel Kaarsens van die Mosselbaai Advertiser en ek is buite Bellevue Hospitaal waar Lucas de Pree, die nou baie bekende trekklavierspeler, vir die COVID-patiënte speel. Hier is twee pastore op die toneel en familielede wat saam bid. This is Cornel Kaarsens from the Mosselbaai Advertiser and I'm at the scene at Life Bellevue Hospital where Lucas de Pree, the now very well-known accordion player, is playing to the COVID patients. There are pastors from local churches at the scene and also family members who are praying while he is playing his music. In die oggend sit ek hier en wag tot 8:00 wat my skof begin. Brille, jammer. En ek het rustig gesit en goed, my moed was maar laag, jy weet, en gewoonlik in die oggende hoor ek mense horings blaas en goed, en toe maandagoggend hoor ek net hierdie geluid hier agter my en ek tog toe myself, wat kan dit wees? Ek omkyk, toe staan die oom hier reg agter my karretjie en toe dink ek myself, jong, ek sien iemand wat video's neem en goed nie, maar ek kan nie hierdie ervaring alleen ervaar nie. So ek moet dit afneem en ek moet dit met die mense deel, want ons moed is laag, ons mense, hulle lei en ons personeel en goed, hulle het enige bemoediging nodig, so enige iets wat allemaal kan help om te wys die Here is daar en ons moet die hoop opgee. Ik wil net sê, wat ek hier doen is totaal en al nie vir my, is vir my vrou. En die verskuilde bonus was, dat die ou stukkie talent wat ek het, jou trek na vierkie, ook ander mense ook kon oplig, het dit duidelik gesien. En daarvoor is ek dankbaar. So, dankie vir julle op dit belig, dat ek glo hier word een stroom, energie en geloof hier uitgebore. En ek is maar net een instrument. Baie dankie. Ja, Charlotte, toe jy nou die video geneem het, het jy seker nooit gedink, dit gaan so'n groot impak hê nie. Vertel gou vir ons wie, nadat die Mosselbaai Advertiser dit eerste gedeel het, het jou intussen gekontak oor Lucas? Gister was het eerste Sunday Times en toe daarna was het Rapport, Julian by Rapport en dit was Marula Media en News 24 en die Burger het my geskakel.